Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Ek het jare terug in die TV-bedryf gewerk en ek wou nog my hele lewe lank boer en ek moes toe besluit om iets te kry wat ek nie onder in die ry inklim nie, maar waar ek die ry is. So baie navorsing gevat, jare se navorsing om te besluit wat ek gaan doen. En op die einde op saffraan afgekom en dit begin toets. En ek het toe nou besluit om die mark te betree of die besigheid te betree. Nie net om saffraan te groei nie, maar om dit te vestig as 'n kommoditeit in Suid-Afrika. Op hierdie stadium is Saffricon, ek glo, die eerste en die grootste verbouer van saffraan. Ons staan hier op hierdie stadium op 7 hektaar saffraan wat ons verbou. En 7 hektaar saffraan is 'n groot besigheid. Saffraan is baie interessante gewas. Dit is 'n wintergewas. So die bolle begin uitloop hier in herfs. En waar ons tradisioneel in Suid-Afrika gewoond is dat jy 'n hele seisoen het voor jy jou vrug kry basies, is saffraan heeltemal andersom. 40 dae na jy geplant het, kom die blomme. So die blomme kom heel eerste, jou oes kom heel eerste. En dan die res van die seisoen is vegetatiewe groei. Bolontwikkeling onder die grond. Saffraan is aseksueel, wat beteken hy vermeerder self onder die grond. Hy het nie bestuiving nodig om voort te plant nie. Wat die blomme betref, sodra die blomme uitkom, moet jy hulle onmiddellik pluk, want die blomme hou net 24 uur. Dan word die blomme gevat na 'n skoon area toe en daar sit dan dames wat die blomme uitmekaar uithaal, die stigmas uithaal uit die blomme uit en dan word hulle gedroog. Wat ek wel ook nog kan sê is dat in September, as die bolle deur hulle groeiseisoen is, dan gaan hulle in dormansie in. Die blare verdor en in daai tyd hoef jy hulle nie water te gee nie. Hulle slaap onder die grond tot dit nou weer Maart, April maand is, tot die herfs weer begin, die temperature begin val, dan is dit weer groeityd, dan begin hulle weer uitloop. Ons tuinierspakket is meer geskik vir as jy saffraan vir jou eie saffraan by die huis wil kweek, as jy dit net vir jouself wil gebruik. Die groeipakkette of die toetspakkette, ook bekend as ons trial pack, dis meer geskik vir ouens wat daarin belang sou stel om kommersieel te plant. Maar wat ons altyd vir, as jy ooit ons gekontak het, 10 teen 1 sou jy gehoor het dat ons aanraai, voordat jy kommersieel plant, enigiets meer as 'n kwart hektaar, stel ons altyd voor, begin met 'n toetspakket. Dit is definitief 'n ander tipe gewas as waaraan mens gewoond is. So daar is nog ons 'n paar persepsies en kopskuiwe wat 'n ou eers moet maak en regtig waar die plant verstaan voordat jy dit op 'n groot skaal doen. Met die toetspakket spesifiek, wat dit insluit is, dit sluit genoeg bolle in vir 20 vierkante meter. Ons sluit in al die plantvoeding wat jy sal benodig, al die bemesting. Daar's blaaranalise en grondanalise wat ook ingesluit is, sodat daar, as daar enige korreksies is wat jy moet maak met jou grond, dat jy dit dadelik kan doen. En saam met dit het ons ook ons eie, ons noem dit ons growers manual, wat 'n stap vir stap proses is wat jou deur die hele proses van plant tot oes, tot dormansie, tot verwerking, die hele proses mooi verduidelik en alles. En dan natuurlik is dit ook, kry jy ook bystand van ons en ons span af, dat as daar enige vrae is, kan jy ons kontak, en ja, ons help jou van daar af. Ek dink die advies vir enigiemand wat graag ook saffraan wil verbou, ek dink die heel belangrikste eerste ding is om jou huiswerk te doen. Dit is 'n gewas wat baie tyd van jou gaan vat. Dit is 'n gewas wat baie aandag van jou gaan vat. En dan, ek dink, bereid wees om te kan van persepsie skuif van wat die boerdery verg daarvan. Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors.